Is u ingeskakel op NH Sports TV in samewerking met Sanlam Boland Rugby Unie, waar ons die wedstryd lewendig gaan bring vir u. Skeidsregter die wat die teken gee. Basson die wat die afskop waarneem. Baie hoog gehang, net so knap oor die 5-3 stippellyn. In die hande gekry daar. Beskikbaar gestel. Uitgehaal. Wat gaan dit wees? Kort, kort. Dit is. En hy druk op! Die beste te gee, glo ek. In een land. Dis vlag gaan op. Dit is 'n tuskopie Boyse. Boyse! Hy skoor. Hy haal. Vader van Ragtang. Jantjies. Het hy hom gedruk? Ek sal my alles gee. Vlag gaan op. Die skare was saamgestel. Gooi Pastoor. En Pastoor. So vars wat hy op die veld gekom het, word hy beloon. Hy tref hom. Wat sê die vlag? Die vlag gaan op. Uitgehaal. Hoogstad aangee. Aangedryf. Beskikbaar gestel daar. Kloos. Steekskop weer seer gegee. Gaan hy nou 'n jaar kry. En hy druk hom. Uitstekend. Vlag gaan op. En dis die einde van die kragmeting en Jan Ding is die kruikoning. 25 punte teenoor 10. Maar wat 'n wedstryd hierdie. Wat ons hier gehad het, Sanlam Boland Derby Days op sy beste.